Goeiemôre. Baie welkom by ons uitsending vanoggend. Ons staan met die woord in ons hand. Ons is saam om die Here te aanbid as 'n gemeente. Ons dink aan almal wat vir jare in hierdie tyd, ons sonder die persone bo 70 so bietjie uit, Rita Pietersen, Annetjie Hey, Johan Barnard, Gert van die kerk, Drea Badenhorst, Alida Leroux, Henny Kreer, Hein Jort. Baie geluk met julle verjaarsdag. In een geseënde jaar wat vir julle voorlê. Ons dink aan mense wat siek is, operasies ondergaan het. Ons dink aan Piet Smit en Elna Foster besig met chemoterapie, baie sterkte vir julle. Ons dink aan die Blaans Skepers, oom Rolf Raad, hulle het al twee operasies ondergaan, is besig om te herstel. En dan dink ons aan die Meiwes Goosen en haar gesin. Hulle is positief getoets vir COVID-19. Tannie Meiwes sukkel so bietjie, Annetjie en Anneke gaan beter, Marley en Andrie, die twee kleindogters, gaan ook al baie beter. Baie sterkte ook vir ander mense wat siek is en besig is om te herstel. Ons het die afgelope week 'n kerkraadsvergadering gehou en ek gee 'n bietjie terugvoering van 'n paar besluite. Lisa Holzhausen, die finale jaar student van Tikkies, wat besig is met haar gemeentejaar hier by ons, voordat sy die einde van die jaar gelegitimeer word. Sy is verkies as kerkraadslid. Baie geluk, Lisa, en baie seën met die keuse wat jy moet uitoefen. Die kerkraad het besluit om die bazaar, wat geskeduleer is vir 29 Mei, uit te stel tot het moontlik is om dalk behoorlik bazaar te kan hou. Maar intussen het ons 'n paar reëlings in plek. Nou Vrydag 5 Maart vanaf 4:00 die middag, is hier boereworsrolle hier by die kerk beskikbaar. Bel die kerkkantoor, bestel jy hoeveelheid en kom haal dit na 4:00. Dis R35 vir so 'n boereworsrol. Saterdag 27 Maart verkoop ons pannekoek teen R5 'n pannekoek. Ook bel en bestel via die kerkkantoor. Ons sal later die tyd vir julle deurgee. Later sal daar ook curry en rys 'n geleentheid kry, koek en taart, nagereg, sop. Luister maar net vir die inligting, ons sal dit deurgee. En vanaf die 8de Maart kan jy vir 'n donasie van R50 die moontlikheid bekry om 'n skaap te wen. 'n Hele skaap teen 'n donasie van R50. Ook bel die kerkkantoor asseblief en gee ons jou naam en telefoonnommer. Die kerkraad het ook die afgelope week op sy vergadering die nuwe begroting goedgekeur. Maar eers net 'n woord van dank aan almal wat so gereeld en getrou finansiële bydrae inbetaal ten bate van die kerk. Jy doen die inbetaling via die kerkkantoor om vinnige draai hier te maak of elektronies deur jou bank. Baie dankie vir julle volgehoue ondersteuning. Ons het 'n begroting goedgekeur vir die boekjaar 2021-2022 wat op 1 Maart begin. Ons begroot vir 'n inkomste van 3.8 miljoen en ons begroot vir 'n uitgawe van 3.4 miljoen. Verlede jaar was ons begrote inkomste 3.47 miljoen en ons begrote uitgawe 3.8, maar ons kon die jaar positief afsluit wat ons finansies betref. Ons is innig dankbaar saam met julle vir die seën van die Here ook op hierdie verband in die gemeente. As jy 'n Bybel van 2020, die nuwe direkte vertaling wil bekom, skakel die kerkkantoor, dis by die kerkkantoor beskikbaar teen R130 vir 'n Bybel. As jy van 'n ou Afrikaanse vertaling dalk ontslaa raak, bring dit ook kerkkantoor toe. Ons versprei dit via Pieter Brits, een van ons sendlinge wat ons ondersteun. Hy werk spesifiek op die plase in die Weskaap met die plaaswerkers en hy het 'n groot behoefte om Bybels te kan versprei. Vandag is die tweede Sondag in Lijdenstyd en ons tema vir hierdie Lijdenstyd is op die pad van God se liefde. Vanoggend dan sal Lisa vir ons Johannes 11 meer oor vertel waar Jesus vir Lazarus uit die dood opwek en ons tema is volgens God se liefde. Laat ons opstaan. Ons het so 'n bietjie simboliek hier rondom Lijdenstyd. Die kersse, elke Sondag sal ons een kers uitdoof, sodat ons dan in donkerte
donderdag voor Paasnaweek klaarmaak. En dan zondag met Paasfeest, die 4de April, steek ons die groot Christuskers aan en vier ons die opstanding van ons Here. Baie dankie, dus die afkondigings. Baie dankie Lisa, en seën ook vir jou met die prediking. Baie dankie Daniel. Goeiemôre gemeente en nog een hartelike welkom by vandagse diens. Hier volg die foto. Aan hom wat ons lief het en ons deur sy bloed van ons sondes verlos het, wat ons een koninkryk gemaakt het, priesters vir God, sy Vader, aan hom kom die heerlikheid en die sterkte toe vir ewig en ewig. Genade en vrede vir julle van God die Vader en die Here Jesus Christus, die werking van die Heilige Gees. Kom ons sluit die oor. Here, ons dank U dat ons saam na U woord kan luister. Help ons om asseblief die weekse sorge in U hande te plaas, sodat ons opnuut met oop en rustige denke die woord van U kan ontvang. Wees asseblief teenwoordig en laat die wil geskied. Amen. Geliefdes, ons thema vir vandag is die opstanding deur Godse liefde. Liefde kan in so baie vorme voorkom. Dit kan deur woord of daad wees en ons kan soms ook nie agterkom wanneer iemand liefde aan ons betoon nie. Ons gedeelte vir vandag het dadelijk my aandag getrek na die menslikheid van Jesus. Ons allemaal erken dat Jesus Christus ons God is en dat sy wonderwerke een deel van hierdie goddelikheid is. Maar ons vergeet soms dat Jesus ook menslik was. Hy het emosie en empathie gehad. En hierdie twee eienskappe staan vooral uit in ons gedeelte vandag, wat uit Johannes kom. Julle sal onthou dat die evangelie van Johannes deur die disipel Johannes geskryf was. En dat anders as die ander evangelies, het hy gefokus op wie Jesus was. Ons gedeelte vir vandag handel oor Lazarus, wat opgewek was uit die dood. En hierdie wonderwerk kom net voor in Johannes. Glo omdat hierdie evangelie saamgestel was op die tyd waar die nuus van sy opwekking nie sy lewe in gevaar sou stel nie. Die evangelie van Johannes was lank na die ander drie evangelie saamgestel. En as die eerste drie evangelies vir die wêreld sou vertel het van hierdie persoon wat opgewek was deur Jesus uit die dood, kan julle net julle indink wat daarna sou gevolg het. Met ons gedeelte van vandag wil ek vra dat julle die opstanding van Jesus in die agterkant van julle koppe sal hou, soos ek lees, om te sien hoeveel gelykhede daar is tussen die twee gebeurtenisse. Want die verhaal van Lazarus wat opgewek is en die verhaal van Jesus Christus se opstanding uit die dood is baie soortgelyk aan mekaar. Ek lees vandag uit Johannes 11 vers 1 tot 44. Daar was een man met die naam Lazarus wat siek was. Hy was van Betanië, die dorp van Maria en haar suster Martha. Dit was die Maria wat die Here met geurige olie gesalf en wat sy voete met haar hare afgedroog het, wie sy broer Lazarus siek was. Die susters het toe iemand na Jesus gestuur om te sê, Here, kyk, hy vir wie u lief is siek. En toe Jesus dit hoor het hy gesê, hierdie siekte lei nie tot die dood nie, maar tot die verheerliking van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Jesus het Martha en haar suster en Lazarus lief gehad. Toe hy hoor van Lazarus se siekte, het hy nog 2 dae vertoef op die plek waar hy was. Eerst daarna sê hy vir sy disippels, kom ons gaan terug na Judea. Die disippels sê toe vir hom, Rabbi, onlangs nog het die Jode u probeer stenig en u gaan weer daarheen? En Jesus het geantwoord,
Is daar die 12 ure in die dag nie? As iemand in die dag loop, struikel hy nie, omdat hy die lig van die wêreld sien. Maar as iemand in die nag loop, struikel hy, omdat die lig nie by hom is nie. Nadat hy dit gesê het, sê hy vir hulle, ons vriend Lazarus slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak. Die disippels sê toe vir hom, Here, as hy slaap, sal hy gesond word. Maar Jesus het van sy dood gepraat, terwyl hulle gedink het, dat hy van die rus van gewone slaap praat. Toe sê Jesus openlik vir hulle, Lazarus het gesterf, en ter wille van julle is ek bly dat ek nie daar was nie, sodat julle kan glo. Maar kom ons gaan hom toe. Thomas, wat bekend staan as Didymus, het toe vir sy mede-disippels gesê, kom ons gaan ook, sodat ons saam met hom kan sterf. Toe Jesus daar aankom, het hy gevind dat Lazarus reeds 4 dae in die graf was. Betanië was naby Jerusalem, ongeveer 15 stadion ver, en baie van die Jode het na Martha en Maria gekom om hulle oor hulle broer te troos. Toe Martha hoor dat Jesus op pad is, het sy hom tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit. Martha sê toe vir Jesus, Here, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek, dat wat u ook al van God vra, God vir u sal gee. Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Martha sê toe vir hom, ek weet dat hy sal opstaan met die opstanding op die laaste dag. Jesus het vir haar gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal leef, al het hy ook gesterf. En elkeen wat leef en in my glo, sal tot in ewigheid nooit sterf nie. Glo jy dit? Sy sê vir hom, ja Here, ek glo dat u die Christus is, die Seun van God, hy wat na die wêreld kom. En nadat Martha dit gesê het, het sy gegaan, haar suster Maria eenkant toe geroep en vir haar gesê, die leermeester is hier en hy roep jou. Toe Maria dit hoor, het sy haastig opgestaan en na hom gegaan. Jesus het nog nie in die dorpie aangekom nie, maar was steeds op die plek waar Martha hom ontmoet het. Toe die Jode wat by haar in die huis was en haar vertroos het sien dat Maria haastig opstaan en uitgaan, het hulle haar gevolg, omdat hulle gedink het, sy gaan na die graf om daar te huil. Toe Maria aankom waar Jesus was en hom sien, het sy by sy voete neergeval en vir hom gesê, Here, as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Toe Jesus haar sien huil, en dat ook die Jode huil, wat saam met haar gekom het, het het hom hewig ontstel, en hy het diep bewoog geword. Hy sê toe, waar het julle hom neergelê? Hulle sê vir hom, Here, kom kyk. Jesus het begin huil. Daarop het die Jode gesê, kyk hoe lief het hy hom gehad. Maar sommige van hulle het gesê, kon hy vir die oë van die blinde man oopgemaak het, toch nie voorkom het dat hierdie man gesterf nie? Jesus het toe opnuut hewig ontstel na die graf gegaan. Dit was 'n rotsgraf en 'n groot klip het daarteen gelê. Jesus het gesê, vat die klip weg. Martha, die suster van die oorledene, sê toe vir hom, Here, hy ryk reeds, want dit is al die 4de dag. Jesus sê vir haar, het ek dan nie vir jou gesê, dat as jy glo, jy die heerlikheid van God sal sien nie? Hulle het toe die klip weggeskuif. Jesus het sy oë opgehef na bo en gesê, Vader, ek dank u, dat u my verhoor het. Ek weet dat u my altyd verhoor, maar ek het dit gesê ter wille van die skare wat hier rondom staan, sodat hulle kan glo dat u my gestuur het. En nadat hy dit gesê het, roep hy met 'n harde stem, Lazarus, kom uit! Die oorledene het uitgekom, sy voete en hande was met grafdoeke vasgebind en sy gesig met 'n kopdoek toegedraai. Jesus sê vir hulle, maak hom los en laat hom gaan. Net tot daar. Toe Lazarus siek geword het, het Martha en Maria iemand na Jesus toe gestuur
om vir hom die nuus te gee, oor hulle verwag dat hy sou kom om hom te red. Daar word geglo dat hulle dus ook nie 'n dokter geroep het nie, oor hulle geweet het dat Jesus kan genees, dat hy lief was vir hulle, en dat hulle hom kon staat maak. Daarom was hulle seker dat hy sou kom nadat hy die nuus gehoor het. Maar Jesus het gebly waar hy was vir 'n verdere 2 dae, oor hy geweet het wat sou gebeur. Hy sê vir sy disippels dat Lazarus se dood tot die verheerliking van God sal lei en nie die dood nie. Dieselfde is waar van Jesus se dood. Dit het ook tot sy verheerliking gelei en nie die dood nie. Ons as gelowiges van Jesus Christus was ook van die dood af gered en staan op deur die liefde van God. Party mense dink dat die 12 ure waarna Jesus verwys in vers 9 beteken dat die tyd van Jesus en sy disippels sal nie verkort kan word nie. Of daar is genoeg tyd vir alles om gedoen te word, of hulle het net daardie tyd en hulle moet dit benut. In verse 9 en 10 sê Jesus dat as iemand in die dag loop, struikel hy nie, omdat hy die lig van die wêreld sien. Maar as iemand in die nag loop, struikel hy, omdat die lig nie by hom is nie. Jesus sê hier vir sy disippels dat gedurende hierdie tyd geen kwaad oor hom sal kom nie. Hy stel hulle gerus oor hulle bang is vir die Jode wat laas vir Jesus probeer stenig het. Toe Jesus sê dat hy bly was, dat hy by sy disippels was, toe Lazarus gesterf het, was dit oor hulle sy ooggetuienis was, dat Jesus nie iets gedoen het om mense te mislei, rakende Lazarus se dood nie. Hy was nie daar nie en die disippels sou dit aan ander kon getuig, wat die wonderwerk sou wou diskrediteer. Dus kon die wonderwerk nie as enigiets anders as 'n wonderwerk beskou word nie. In vers 16 maak Thomas 'n belofte om saam met Jesus te gaan, ten spyte van die gevaar van die Jode. Hy was bereid om op die pad te sterf, sonder die wete van Jesus se vermoë om mense uit die dood op te wek. Thomas sou vir al rede gehad het om bang te wees, oor dit geglo word dat hy baie na aan Jesus gelyk het, en maklik deur ander misken kon word vir hom. Die trekke was so na mekaar, dat hy selfs as die tweeling bekend staan in ander Bybelse vertalings. Toe Jesus sy disippels en sy disippels in Betanië kom, het Martha vir Jesus tegemoet gekom en laat weet dat Lazarus al vir 4 dae lang oorlede is. Baie mense het gekom om saam met Martha en Maria te treur oor Lazarus. Wanneer ons lees dat Jerusalem 15 stadion weg van Betanië af was, dan beteken dit dat hulle 2.8 kilometer uit mekaar was. Een stadion is gelykstaande aan 185 meter. In die antieke tyd was dit die kultuur vir al die vriende, familie, dorpsmense en selfs betaalde rouers om saam te gaan na die graf toe, en die rouwtydperk het gewoonlik vir dae aangehou, waarby hulle ook teenwoordig was. Dus was Martha en Maria nie alleen nie, en het mense 'n gemeenskap gehad wat saam met hulle getreur het. As ons lees dat Maria in die huis gebly sit het toe Jesus arriveer, kan ons dink dat dit was oor sy mismoedig was en nie meer hoop gehad het nie oor haar broer dood was. Sy was dalk teleurgesteld dat Jesus vir nie gekom het om hom te genees nie. Dit kan gedeeltelik waar wees, maar hierdie aksie van Maria was ook eintlik deel van 'n kulturele praktyk, 'n posisie wat sy aangeneem het. As iemand hierdie posisie aangeneem het, was dit om vir ander te beklemtoon van hulle hartseer en dat hulle verontrief was en dat hulle besig was om te rou. Lazarus was vir 4 dae al dood. Jesus het pas prins vir 4 dae gewag
Want die mensen van die antieke tijd het geglo dat de persoon sy siel voor 3 dagen lang oor sy lijk gehang het, tot en met hy sy sien dat die lichaam begin verkwyn het en dan aan sy beweeg het. Dus, na 4 dagen, sy daar nie meer enige hoop gewees het nie, vir omstandig nie. En daar die denk het die wonderwerk soveel te meer besonders gemaakt vir die mense. Wanneer ons hoor hoe onwankelbaar en standvastig Martha se geloof was in Jesus, selfs na die dood van haar broer en voor die kruisiging en opstanding van Jesus, kan ons begin wonder hoe ons self kan streef na so 'n sterk geloof. Dit klink asof Martha geen twyfel het nie, en ek vir eens sal graag hierdie tipe sekerheid meer gereeld wil ervaar. Maar as ons dieper kyk, sal ons besef dat Martha se geloof nie eintlik voluit vertroue gehad het nie. Martha kan geklassifiseer word as 'n angstige gelowige. Ja, sy glo werklik dat Jesus sal opstaan op die laaste dag en dat ons as gelowiges saam sal opstaan. Maar tog het sy nie die vertroue om haar kommernisse neer te sit voor God nie. Dis nie dat sy nie op die Here vertrou nie, maar eerder haar denke hak vas op die hoe. Hoe sal so iets gedoen word? So sy kan nie net rus vind in die gemak wat die Here se boodskap bring nie. Sy het die vaardighede van Jesus beperk, omdat sy nie kon begryp dat hy tot alles in staat is nie. Maar dis nie ons verantwoordelikheid om die hoe en die hoekom uit te werk nie. Daai is vir God bedoel. Dink net aan laasweekse preek, waar ons geleer het van al die mense wat die blinde man gebombardeer het, met vrae soos hulle wou weet hoe en hoekom Jesus hom genees het. Ek sê nie dat ons glad nie dinge in ons geloof kan bevraagteken, wonder daaroor, of met nuuskierigheid meer wil leer nie. Ek sê dat daar 'n sekere punt is waar ons nooit die hoe en die hoekom sal kan weet nie. En dan sal ons genoeg vertroue in God moet hê om ons kommernisse by hom te laat. Dit bring my na vers 32, waar Maria, gevolg deur die Jode wat saam met haar getreer het, vir Jesus ontmoet en sê: Here, as U hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Soos Martha kon sy nie dink dat Lazarus opgewek kon word nie, maar sy het sonder twyfel geweet dat Jesus hom sou genees het en sy lewe sou gered het as hy net vroegtydig gekom het. Maar wat vir my opvallend was van die volgende verse, was Jesus se reaksie. Hy het gesien hoe Maria en die mense om haar huil. Die menslike deel van Jesus wat ek vroeër genoem het, word hier sterk uitgebeeld. Jesus sien nie net op pyn nie, maar voel dit. Soveel so, dat al weet hy is op pad om vir Lazarus op te wek, om hom wakker te maak, is hy nog steeds diep bewoog en begin om te huil nadat Maria vir hom sê waar Lazarus begrawe is. Jesus se liefde en empatie is opvallend. Dit maak hom seer om ons hart seer te sien, en hy voel dit. Dit is juist daardie liefde wat tot die opoffering op die kruis gelei het. Dink net daaraan. Hoeveel lyding en pyn het hy vooraf en gedurende sy kruisiging ervaar wat tot sy dood toe gelei het. So 'n daad is so onselfsugtig en deurtrek met liefde. Dink ook aan hoe hartseer God was om sy seun op die kruis te sien en te sien hoe hy sy laaste asem uitblaas. Ons kan God se reaksie in Matteus 27 vers 51 tot 53 lees. En kyk, die voorhangsel in die heiligdom is van bo tot onder in 2 geskeur. Die aarde is geskud en die rotse is oopgebreek. Die grafte is geopen en baie liggame van ontslape heiliges is opgewek.
Hulle het na sy opstanding uit die grafte gekom, die heilige stad binnengegaan en aan baie verskyn. So onbegryplike seer en hartseer, soos wat het was vir Jesus en God, was die kruisiging nog steeds vir ons gedoen. Die hele Bybel fokus op hierdie besonderse liefdesdaad. Van die Ou Testament, waar die kruisiging voorspel het, tot die Nuwe Testament, waar die profesie vervul was, en ons kon leer wat Jesus se dood en opstanding vir ons beteken. Want God wou ons van ons sonde, van die dood afred. Ek herinner julle, dat ons tema vir vandag die opstanding, die liefde van God is. Dit sluit in vir Lazarus, Jesus Christus en vir ons. In vers 37 van ons gedeelte, vra die Jode vir mekaar, hoekom het Jesus nie die dood van Lazarus voorkom nie? Maar as Jesus dit sou voorkom het, dan sou ons nie die wonderwerk en Jesus Christus se mag kon sien of ken nie. Die grawe van die antieke tyd was eintlik grotte, waarbinne mense neergeleë was en die opening van die grot toegemaak was met 'n groot ronde klip. Dit is ook die tipe graf waarin Jesus neergeleë was met sy dood. En dit is ook die grawe waarna Matteus 27 verwys. In vers 39 word weer beklemtoon dat Lazarus al vir 4 dae lang oorlede is. Dit is moontlik dat Johannes hier vir sy lesers wou beklemtoon net hoe magtig God is, as ook die sekerheid gee dat hy dood was, oor sy liggaam al begin vergaan het. Dit kan ons ook herinner dat Jesus vir 3 dae lang dood was en dat hy opgestaan het, na al die trauma waardeur hy gegaan het. Soveel so dat toe hy gesterf het en een van die soldate 'n spies in sy sy gesteek het, daar beide bloed en water uitgekom het. Dit was al wetenskaplik bewys dat as 'n persoon tot die punt kom waar hy van al sy bloed gedreineer is, was, dan sal water in stede van bloed begin uitkom. Maar toch het hierdie fisiese trauma glad nie vir Jesus verhinder om op te staan nie. Wat ook opvallend is, is dat Jesus seker maak dat mense weet dat hy en God saamwerk en dat die verheerliking tot God is. Hy bid ook tot God, soos ons bid. Die mag is tot God. Maar deur 'n harde stem en deur die dooie Lazarus opdrag te gee om op te staan in vers 43, sien ons dat Jesus saam met God die mag het om die dood op te wek. Jesus moet ook verheerlik word, want ons is deur hom losgekoop van ons sonde en opgewek uit die dood. Net soos Lazarus en Jesus opgestaan het en uit hul grafdoeke geklim het, so is ons geseën met 'n nuwe lewe, vry van sonde. Ten slotte, kom ons gaan elkeen huis toe en dink aan wat ons vandag geleer het. Dat net soos Jesus gesê het, dat Lazarus se dood tot die verheerliking van God sal lei, so ook hierdie kruisiging van Jesus tot sy en tot God se verheerliking toegelei. Kom ons gaan dink aan Martha, Maria en die disippels se geloof en vertroue in Jesus en tot wat hy alles in staat is. Laat ons hierdie komende week aanpak deur te bid tot God, net soos Jesus tot God gebid het. En kom ons lê ons kommernisse neer voor God met die wete dat ons vrede in die boodskap van God kan vind. Dat ons nie bekommerd hoef te wees oor die hoe en die hoekom van sekere goed nie. Want ons kan ons vertrou in God almagtig plaas en gemak vind in wie Jesus is en wat hy vir ons geleer het. En laastens, kom ons gaan dink aan hoe Jesus Christus
ons verlos het van die dood en ons gehelp het om ook op te staan en dus elke dag een pad saam met God kan loop. Kom ons sluit die oor. Lieve Here, as dit nie vir U was nie, sou ons vir altyd in slawerny gewees het as gevolg van ons sonde. Daar sou nie enige hoop vir ons gewees het nie, want ons sou aan die dood gebonde gewees het. Here, met U liefde het U vir ons aan die kruis gesterf en U het weer opgestaan en die verheerliking kom tot U en tot God. Here, dankie dat ons vandag kon leer van die verhaal van Lazarus, hoe lief U vir hom en sy susters was. Dat ons die geleentheid kon kry om te sien hoe sterk U oor ons voel, hoe diep U liefde vir ons is. Here, dit help vir ons om ook beter te verstaan oor U hartseer, oor Lazarus se dood. Iets wat ons kan begryp is, ons het onsself baie hartseer ervaar. Here, ons wil ons vertroue in U plaas. Ons wil ons kommernisse by U laat. Help ons om in staat te wees om dit te doen, sodat ons nie meer bekommerd hoef te wees vir die hoe en die hoekom nie. Want U sorg vir ons en U weet van die hoe en die hoekom. Here, loop saam met ons asseblief in hierdie komende week, sodat ons met nuwe oë kan sien wat dit beteken om opgewek te wees. Dat ons kan opstaan deur God se liefde en dat ons vry is van sonde as gevolg van U ons selfsugtige liefdesdaad. Here, dankie dat U vir ons sorg. Wees ons asseblief genadig en beskerm ons met die dag wat kom. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God deur die werking van die Heilige Gees sal by julle almal wees.